Vader, ons Vader. Maak ons vandaag stil in onszelf. Dat die woorden van ons mond, dat die begeertes, die motieven, die gedachten wat in ons is, uit U alleen kom. Word verheerlijk, hoog opgelig. Dat wanneer mensen luisteren naar ons, U groot gemaakt en U naam opgelig. Want U is ons Vader. Naam van Jezus. Amen. Eerste deel waar ons gaan gesels, wat nou sal opkom, gaan specifiek oor die name wat mensen gebruiken vir Vader. Hy, die Skepper God, die alleen God, het net een naam. Daar is baie karaktername, wat sy karaktereigenskappe vir ons weergee in die Bybel. Maar dit is nie sy naam. Daar is ook gewone selfstandige naamwoorde wat gebruik word. En ons gaan spesifiek, gaan ons gesels oor die bewyse wat ons het, vanuit die woord self, vanuit archeologie, vanuit opgrawings, vanuit die klip wat ons het. Ons het 'n perkament, ons het 'n stuk papier, daar sy, hy is op hom geskryf. Dit is geskryf. So ons moet vandag kan sê, dit is geskrywe, daar staan dit. So nie, kom ons dink bietjie anders. Maar moet nie op een emotionele basis sekere lere en goed aanhang. Dit is nie waaroor dit gaan. Daar is net een manier hoe ons eenheid kan bereik, en as ons dieselfde basis of fondasie het. Dit is belangrik. Het is ontzettend belangrijk dat ek en jy dit sal verstaan. As het geskryf is, aanvaar ons dit. Indien het nie geskryf is nie, is nie genoeg. As baie oneenighede, en as baie dinge wat oneenigheid bring. Ons gaan nou net eers concentreer oor die naam. En ons gaan drie dinge aanspreek. Die naam van die enigste levende Skepper God, die naam van sy Seun, en die God Elohim probleem. En ons wil dit doen op so 'n manier dat jy binnen een kort sinnetjie vir iemand een antwoord kan gee wat bewijsbaar is. Spreuke 30 vers 4. Wat is sy naam? En die naam van sy Seun. Sekerlik weet jy. Net voor dit, gee die uit vir ons wat hy gedoen het. Hy het geskep die wereld in sy mooiheid en die fantasie van die wereld wat hy geskep het. En hy sê maar, wat is sy naam? En die naam van sy Seun, sekerlik weet jy. En toch weet niemand vandag. Hoekom? Wel, vir baie jare, van kort na 100, 200, nadat Yeshua gekom het, is sy naam vervang, omdat die rabbies ook leer het daaroor, wat sê, jy moet nie sy naam uitspreek. Dit is een van die redes, maar as ook ander redes, hoekom sy naam verander. Ek wil net met mooi kyk daarna, baie van julle ken daar die boonste skrifgedeelte of skrifvorm wat gegee word as die antieke Hebreeus. Ek wil vir die so skokkende klein geskiedenisie gee van daar die sogenaamde antieke Hebreeus. Dit bestaan nie. Daar is precies twee karakters op 'n klip gevind. Twee. Vanuit hierdie twee karakters is die hele alfabet saamgestel. Ek is ernstig, mense. Ek het vir broed self gevra, ek kan nie vir my die bewyse gee nie. Dit is nog nooit gevind. Ek het al die annale, al die geskrifte, alles gekyk, daar is precies twee karakters wat gevind is. Die hele res van die alfabet is daaruit saamgestel. So dit wat as die antieke Hebreëse, met al sy woordeboeke, met al sy betekenisse, met al die Bybel, self die Bybel wat nou daarin geskryf is, wat ek gesien het, hy besig om op die net te sit, bestaan nie. En as enig iemand wil stry met jou daaroor, sê net vir hulle, wys dit vir my. Wys vir my
Dit bestaan nie op nie. So ek is jammer vir al die betekenisse wat mense heg aan die karakter en die karaktervormpie en die hand wat oop is enzovoorts. Die vorm, die lettertype bestaan dan nie eers nie. Waar kom die betekenisse vandaan? En is jammer as ek so'n bietjie jou mat onder jou uittrek en so'n bietjie rattle met die agtergrond van ons Hebreeuwse karakters en goeders, maar ek is ook veroortuiger. Wys dit van my. Na ons navorsing kan ons dit nie kry. Daarna is die lettertype wat gebruik word, sal sien ek noem dit nie middeltydse of oudtydse Hebreeuws nie, want dit is nie net hier Hebreeuws gebruik nie. En die vorm van die karakters wat vandag as Hebreeuws gebruik word, kom in elk geval van Aramees. So ek noem dit Semities, want al die Semitiese tale het dit gebruik. Nie net Hebreeuws. Daarom noem ons dit die antieke of die middeltydse Semities, die dooie seerolle skrif, die latere Semitiese, en dan die Aramese Assyriese skrif wat jy ken as Hebreeuws. Het staan bekend as die Arameese blokskrif of Aramees Assyrie, wat dan opgestel is en saamgestel is vanuit die Fonisiese en vanuit ander tale. En hierdie is tot en met 100 na Yeshua gebruik vir Aramees, sowel as Hebreë. Na 100 na Yeshua het hulle die Estrangelo skrifvorm begin gebruik, soos wat jy daar in rooi op die skerm kan sien. Hierdie deeltjie is belangrik. Want dit is belangrik om die volgende rede. As ons dit wat nie bestaan nie, beskou as die bron van waaruit ons lering gee, kan dit ons nie tot waarheid kom. Kan ons nie tot waarheid wees. So dit is baie belangrik, die karaktervorm en die ontstaan daarvan van waar het is, die Arameese Estrangelo, en hier het ek die tetragram elke keer gebruik, Jodgei Wafgei, om vir u dit deur te gee, ook in die Aramees. Maar wil ek onmiddellik vir jou sê, in die Aramees word nie Jodgei Wafgei gebruik nie. Ooral recht hier die Tanak, sowel as in die Nieuwe Verbond, word gebruik gemaakt van dit wat jy daaronder in rooi sien, namelijk Maria, wat beteken Meester Ja, wat daarom onmiddellik ook vir ons die uitspraak van die eerste twee karakters gee. Maar ons het gesê, ons gaan kyk ook na die skrif, en dit waarom dit is. Dit is die Assyrie blok Arameese karakters, dit wat jy ken as Hebreeuws. Oorsprong wat uit Aramees uitkom. Nou, as geen twyfel, dat dit is hoe die naam ontwikkel en geskryf is nie, dit wat ek nou net vir jou gewys het, want dit het ons op skrif. Ons het archeologiese geskrifte op rots, op klip, op perkament, wat dit vir ons wys. Ons het dit. So dit is daar, dit is een bewys wat jy kan op staat maak. Dit is voor jou. Dit is nie afgeleid nie, dit is ook nie emotionele ding. Dit is daar en dit is bewys. Nou, daar is genoeg bewyse daarvoor om dit vir enig iemand te wys en dit is daar. Dit is onmoontlik om afleidings te maak oor die vorms van letters en goed. Ok, dit is mooi, dit is opbouwend, maar baie van die goed, ons het net nie vele gesê, het nie bestaan. Ons probleem is echter die uitspraak. Niemand stry oor hoe Vader sy naam geskryf is. Ons probleem is echter die uitspraak, want die DVD wat gemaakt is, toe Vader daar met Mosé gepraat het, is ongelukkig weggeraak. Ons weet nou nie meer waar sy nie, so, ons het een bietjie verloor. So ons weet nou nie meer hoe word het uitgespreek met die klank nie, want daar is nergens een klankopname daarvan. Die Masorete het klankvokale gebruik om vir ons te probeer help om die taal te behou en het daarom sekere klankvokale bygesit. Maar dit is klankvokale, dit was nie die skryfvorm, dit is nie hoe hy gespel word nie, kom ons stel het so. Dit is net die uitspraak daar, in baie geval. Nou, volgende woorde word gebruik in uitspraak van daar die vier karakters, Jodgei Wafgei. Jahwe met een sachte wee, Jehova en Jehoah. Hierdie is die enigste erkendis. Maar ek het nou weird goed ook gehoor in ons navorsing, maar kom ons bly by die, wat ten minste even sin maak. En dit waar oor het gaan. Ons gaan kyk na elkeen van hierdie goedes.
Voordat ons met die ander aangaan, ek dink nie dit staan op my skyfies nie, maar in die masoretiese teks is daar tekste wat ek het, waarvan ons foto's het, waarmee die klank aan die begin karakters klink asof dit J is. So Jehova en Jehova kan dalk nog moontlik wees, maar ek wil weer sê, dit is nie die manier waarop dit noodwendig geskryf is nie, omdat ons een ander methode het van uitspraak. As ek byvoorbeeld Yahweh sou sê, en ek sou dit met die korrekte uitspraak gedoen het, sal ek nie Yahweh sê, maar sê Yahweh. Yahweh is een sagte AE. Ok, Yahweh, met ander woorde, hy kon hom geskryf het as 'n E. Nou kom ons gaan kry vir bewys. Ons gaan oor bewys. Voor ons dit doen, ek glo nie dat enige persoon verlore gaan oor 'n spelfout. God gooi nie mense in die hel oor 'n verkeerde uitspraak en oor 'n spelfout. Ons moet ophou om mense te veroordeel omdat hulle nie die naam uitspreek soos ek dit wil hê. Jy het hom ook nie gehoor nie. So wie sê jy is nie verkeerd? Okay. Ek kan vir jou net die bewyse gee wat ons het op skrif. Daarmee kan jy jou eie afleidings maak, en soos jy sal sien, akademies gesproke, is daar twee moontlikhede. Maar hou op om mense te veroordeel oor dit wat ons nie het. Hou op om te kom staan voor mense, soos wat iemand gedoen het, so tyd terug ook in een onderzoek op hom het gesê het, maar as jy die naam Jesus gebruik, gaan jy hel toe. Dit kom van die duivel af. Liefde, ek wil vir jou sê, in die jare wat ons in die veld was, en ons was amper 19 jaar in die sendingveld in die ooste, ons het duivels uitgedryf in die naam van Jesus. Ons het siekes gesien gesond word. Ons het mense wat hysterektomie gehad het gesien kinders kry. Ons het vaders se werke gesien in die naam van Jesus. Weet jy hoekom? Omdat dit nie gaan oor die spelling van die naam nie. Het gaan slegs oor een belangrike ding, en dit is of jy in jou gees een verwysing het na die enigste ware lewende God. Dan die uitspraak. En so blik. Ons het vier karakters. Vraag nummer 1, is het klinkers of medeklinkers? Nou, iemand sal dadelijk sê, maar dis mos logies, is medeklinkers. Wel, in Hebreeus is het nie, want ongelukkig is die vier karakters, al vier of drie van hulle, in elk geval verskillende karakters, is almal wat ook medeklinkers en medeklinkers kan wees. Het lyk baie keer of vader op sekere punte dit vir die mens moeilik maak, net omdat hy wil net eenvoudig sy eie ding doen, so, kom ons kyk, is hier regwaar. Dit maak eintlik net saak vir die uitspraak van die derde karakter, die ander is nie regtig so belangrik nie. As ek altyd die karakters ook nie uitspreek volgens jou uitspraak nie, onthou asseblief dat ek baie oorleen meestal, en ek vergeet wanneer ek met die Hebreeus aanhaal, en gebruik ek die Aramees, so, wees maar geduldig met my. Daar is baie min twyfel oor die eerste karakterse uitspraak. Ons het nou so pas gepraat van Maria, die Arameese vorm van vaderse naam. Die tetragram word in Aramees Maria uitgespreek. Meester, ja. So die eerste vorm van die karakter, baie makkelijk, dis ja. En ons sien dit ook in die skrif regdeur. Avia, Zakaria, en meer as 110 ander name in die skrif eindig met Jodge. Of ja, vaderse naam. So ons weet, dit is een verkorte, nou in die akademie noem hulle dit die poëtiese naam van vader. Ja word in die psalms meer as op enige ander plek in die Bybel gebruik, daarom staan het ook bekend as die poëtiese vorm van sy naam. Het is eindelijk een verkorte vorm van sy naam. Allemaal het vaderse naam en die betekenis van die name, en dit word uitgespreek as wat ons ken in Afrikaans, ja. Ons weet echt, dat die J klank en die J vond, letter, excuse, nie bestaan in antieke tale. Net soos die vee. Jy bewus is daarvan nie, maar die vee, die harde vee, wie het nie bestaan in antieke tale. Ook nie die hee nie. So, dit is al klaar, dit kan nie hee wees nie. Van antieke tyd af kan dit nie hee wees nie, want dit nie bestaan. En daarom word dit weergegeen met die ei.
En dan weet ons, die gei word deurgegee met 'n H, alhoewel het baie moeilik is in westerse tale, want het is nie regtig 'n H nie. Soos wat jy weet ook. En daar is 'n glitterale keelklank betrokke by meeste van gei se gebruik ook in die wêreld. Maar in elk geval, kom ons kyk nou, ja is met ander woorde die eerste letters. Deur hierdie name is het duidelik dat daar geen jy uitspraak kan wees nie. Kan jy dit sien? Simpel eenvoudige rede, grammatikaal Hebreeus werk dit nie so nie. Jy kan dit nie doen nie. Dit is nie moontlik nie. So nou val daai Jehova masoretiese klank wels wat ons wel op skrif het, weg. Maar hoekom? Wel, as ons net nou by die naam kom en jy hoor hoe ek glo die naastaande uitspraak is, en ek sê weer, as ons dit sien uit ons navorsing uit, dan sal jy hoor, dit is nie 'n harde A nie, en dit is hoekom dit word as hier deurgegee. Maak nie nou saak nie. Wat ons het op skrif, wys vir ons met ander woorde in die Bybel, dit kan nie Jehova wees nie, ook nie in geen ander vorm van spelling, ook nie met eien. Want die Bybel gee self vir ons die verduideliking. Die volgende letter is die W. Nou kom ons kyk weer eens daarna. Nou is dit moontlik om 'n medeklinker, 'n W of 'n V, of 'n klinker, O of 'n U te wees. Dis ook vir ons in die woord duidelik. Want, loof die Vader, daar is die hele klomp mense met sy name, wat Jokaljahu, Jehezjaku, Jesujahu, Jermajahu, Eliyahu is. Kan julle hoor, daar is 'n ekstra klank by, kan julle hoor, hy hou aan. Jermajahu. So ons weet nou, dat is een Jahu. Ons, op een of ander manier, het Vader vir ons reeds sy naam gegee, ons moet dit net sien. Dit is ook om ek glo in bewyse, ek glo in dit wat ek kan sien. Want ons het dit nie op tyd nie. Ek het na baie grammatikale opties mense gekyk. Baie ouens het baie goed geskrywe na hierdie goed. En die gewone logika lyk egter vir my, dat die derde letter is, dit wat daar gesê is nou net, Jahu. Want daar anderste, met elke van daardie woorde, is het nie Jermajahu nie, dan is het Jermajaf. En dan kort daar iets. So dit werk nie so. Ok, so dit is nou maar net met die mens ook jou logika gebruik, terwyl die mens bezig met die navorsing van die. Nou, volgens hierdie is het dus een klinker en word deurgegee in die uitspraak as Jahu. As dit een medeklinker sou gewees het, sal dit Jaf wees. Ok? Ja, ons hou dit daar, dit is een moontlikheid. Ons moet altyd die navorsing nooit sommer net die ding afgooi nie. So ons hou hom daar. Dit is altyd een moontlikheid. So al twee is daar. Nou is het moontlik vir u, as u een grammatikale is aan die einde gelees word. In ander woorde, en dit is een argument wat ons gekry het by hele paar professors wat gesê, dit is ja, en die waf aan die einde is een grammatikale is. Ja is. En dan hang het af van die woord wat jy vooraf gebruik. Dit is een moontlikheid. Dit is een moontlikheid. Behalwe, ek het in die konynforum inskripsies, so voordeel as oefisie en archeologie swat, die toegang tot baie ander goed is wat mense partij keer nie het nie. Bekend is die Marosu tekst. Hierdie Marosu tekst wat gevind is, de 4-500 daar, word hy ook aan die begin van een woord, word Vader sy naam as Jahu gebruik. Dan kan het nie is wees nie. Wat die Hebreeus ken, weet grammatikaal dan, sorry, dit maak net nie sin nie, dan is dit nie so nie. As gevolg van hierdie verbuiging, is dit so, hoe daar staan het onder, is in gevind in die boer, in 464 tot 404 voor die gesalfde. Soos wat ons kan sien met ander woorde, is daar bewyse, dat Jahu ook voor aan een woord geskryf word, so dit is onmoontlik, om te sê die, waar van die einde is, die grammatikale is. Scholasties, suiwer met ander woorde, in onderzoek nou moet ek sê, dis ewe moontlik dat sy naam Yahweh of Jahua uitgespreek kan word. Ok, nou sit ek die laaste gei by. So dit is met ander woorde net skolasties moontlik, maar ek sal nie klaar nie. Nou, vir my is daar oortuiging genoeg gewees dat dit Jahua is. Dit is sy naam, dit is hoe ek glo Vader wil hê ons met sy naam uitspreek, en dit is die enigste bewysbare vorm wat ek het, akademies, grammatikaal, navorsing, alles wat ek kon gekry het. Dis als bewys wat ek kan vind, wat sonder teespraak is. Hier aan die begin val weg, as gevolg van dit wat ons weet, waar die woord aan die einde vandaan kom, ek gaan nie my ware proef as jy Yahweh wil gebruik nie. Maar persoonlik is dit vir my die enigste alternatiewe. Vir my persoonlik, kom ons gaan een stap verder,
word beïnvloed deur twee dinge. Josephus skryf in sy Wars of the Jews boek, in boek nummer 5, skryf hy die volgende, en dit is dat Vader se naam uit vier klinkers bestaan. Klinkers. Kom ons kyk na Jahwe. Jahwe is die eerste keer op enige geskrif in enige vorm na 1567 eers gebruik as gevolg van die leer wat gesê het dat die Samaritane dit uitspreek as Jahwe. Griekse vorm geskryf IABE soos wat ons dit ken, want die Hebreëus sou ons geweet het dis Jahwe. Nou dis Genebrardus, hy was die een wat het voorgestel het op sterkte van Theodoret. Dit is 'n navorser wat gesê het die Samaritane spreek dit so uit. En op grond daarvan het die woord Jahwe ontstaan en is dit gebruik. Is nie vir my genoeg. Vir my persoonlik is dit nie aanvaarbaar. Daarom bly ek by dit wat ek glo en dit is dat dit klink is. Daarom is die enigste aanvaarbare vir my gebruik Jehovah. Ek veroordeel nie iemand wat dit anders uitspreek of gebruik nie. Ek wil dit duidelik stel. Vir my ons navorsing is dit ook wel moet uitgespreek word vir my. Dis hoe ek het uitsom. En ek wil hê ons moet so gesindheid hê sonder om kompromie aan te gaan. Dis moontlik om die verdraaide klinkers van die Masoretiese teks vir jou aan te haal van hoe hulle dit gebruik het om presies dieselfde bewyse te bring. Ek dink nie dis nodig nie. Dis presies waaroor dit gaan. Sy naam kan egter nie deur gewone selfstandige naamwoorde vervang word nie. Hoekom nie? Wat beteken naam? Wat beteken die woord naam? Shem. Dit is sy karakter en autoriteit. Neem my mooi dit daar. Die woord Shem beteken nie Johan, hoe jy dit uitspreek. Dit beteken die karakter en autoriteit van die persoon. Wanneer 'n naam vir 'n kind gegee is, word sy karakter en autoriteit oor hom uitgespreek. En dis presies die betekenis van die woord sê. Dit is hoekom die woord Jesus nie 'n vloekwoord is nie, want dis die karakter en autoriteit in die persoon se gees wat hy gebruik. Al spreek hy dit verkeerd. Ek gebruik dit glad nie, ek gebruik slegs dit die name soos Vader ons oortuig het. Maar waarom moet ons ander mense veroordeel? So kom ons het 'n bewysbare wat dit moet wees. Kyk ons wat. So ja, Vader se naam kan nie vervang word met Here en God en Elohim, niks daarvan. Want dis nie sy naam nie. En dit is ongelukkig so dat mense dit deesdae wil doen. Maar ons bespreek dit later. Kom ons kom terug by hierdie vraag. Wat is sy naam en die naam van sy seun? Sekerlik weet jy. En ek glo dat sekerlik weet jy, sy naam is Jehovah, of hoe jy dit ook al wil uitspreek, gebruik dit respekvol. Ek wil jou vermaan om nie die naam van God sommer net te gebruik. Dit bly afgesond. Dit bly sy karakter en autoriteit. Gebruik dit versigtig. Ons gebruik dit net in lering en op skrif en goed wat ons doen. Anders is gebruik ons nie sy naam. Ons verwys naam as die Skepper God, die enigste lewende Vader. Ons gebruik so min as moontlik sy naam daarbuiten. Maar in lering is dit belangrik, gebruik sy naam. Wanneer jy die woord lees, lees sy naam. Dit staan daar. Daar's krag in sy naam. Skrif sê vir ons so, met waaroor dit gaan. Kom ons kyk nou na die naam van die gesalfde een. Waaroor baie stryd. Weereens baie verdeeldheid. Ek soek sigbare, bewysbare dinge. Ek gaan vandag vir jou dit gee wat jy dalk nog nooit gesien het nie, uit ons voorreg wat ons gehad het om die Arameese navorsing doen. Ons kyk na die volgende opsies. Yahushua, Yahushua, Yahshua, Yeshua, Jesus. Ek sou vir jou sê, ek kan vir jou emosionele en preke bewyse vir elke een van hierdie kry net soveel as wat jy wil hê. Dis verskriklik hoe ouens bou op sekere emosionele fondasies. Maar ons wil gaan kyk na wat werklik is. Johanna, hoofstuk 5 vers 43 is hier ter sprake. Ek het gekom in die autoriteit en karakter van my Vader en julle aanvaar my nie. As 'n ander een kom in sy eie karakter en autoriteit, hom sal julle aanvaar.
Hashem en die naam beteken autoriteit en karakter. Maar die vertaling het jy dalk nog nie gesien, omdat jy nog nie die Bybel het. Maar daar staan die naam betekenen die uitspraak nie. Daar staan die naam betekenen sy karakter en autoriteit. Yeshua, sy seun het gekom in sy karakter en autoriteit. Die oomblik wanneer ons die betekenis van die woord sê en korrek verstaan, gaan hierdie ander goed wegval, wat gebaseer is op emosie en een verkeerde uitleg van een sekere skrif, ook in Johanna, ons sal nou daarna kyk. Wanneer een ambassadeur gestuur word, sê vir my, gaan een ambassadeur in die naam van Amerika, ambassadeur word gestuur in die naam van die president, eindelijk, kry hy nou Obama sy naam by? Maar wanneer ons sê, sy seun kom in die naam van, dan sit ons die vader sy naam by. Denk jy weet klaar wat ek vir jou sê. Hierdie in Assyries skrif is die bewyste metode, letters, manier waarop Yeshua se naam geskryf word. Ongelukkig het ons daai ene nie, want al die geskrifte tot en met 165 na Yeshua en Aramees is ook weg nog op die oomblik. Ons hoop om hulle te kry een of ander tyd, maar daar is geen oorspronklike geskrifte geskry nie, maak saak wie wat sê nie. Jy dit, hulle is nog nie gekry nie, het gaan nog gekry, geloof dit. So trou dit, dat vader ook die bewyse van die goed deurgee. Dit is hoe dit geskryf word. Maar hierdie is die Assyri blok karakters. Lukas 1 vers 31, want let op, jy sal swanger word en geboorte gee en een seun, die naam wat jou moet gee, is Yeshua. Dit is die Assyri skrif wat ek nou net vir julle gee, daar staan die hele vers, in Aramees geskryf, in die Arameese skrif wat jy ken as Hebreeus, en tot en met 100 na Yeshua is dit hoe dit geskryf is, en daar staan Yeshua se naam geskryf. Nou ek het hom nie net daar op die rekenaar geskryf nie, ons het die bewys daarvan oof. In Estrangelo, die lettertype wat na 100 gebruik is, word hy so geskryf. Maar het bly dieselfde, Jotsin, Wafgayim. Dit is dieselfde letters, dit is net in die Estrangelo skrif vir jou geskryf. En hierdie letters het ons, want in 165 na Yeshua is dit op hierdie manier neergeskryf in die nuwe verbond wat geskryf is met die hand op langs perkament in die Estrangelo skrif. Daar is die selfde versie in Estrangelo en daar kan jy dit sien aan die einde. Vergelyk dit met wat ons nou net vir julle gewys het. En ek wil hê jy moet nou mooi kyk dan al, hoewel ek het ook vir jou daar bygesit het net. Daar is 'n foto van die geskrif uit die Kaboeris, die geskrif wat ons het, wat die kopie is van 165 na die 8. Hoe weet ons dit? Wel, hy is intern gedateer. Hy word nie met koolstof en goed gemeet nie. Intern standaard geskryf deur die biskop van Nineveh. Die hoof van Nineveh, van die gemeente daar, het sy ding voorin geskryf om te verklaar dat hierdie een echte kopie is. Dis hoe dit daai tyd gedoen is. Dit is hoe dit daar staan. Ek wil jy moet kyk daarna, jy sal dit kan sien. Dit is hoe Yeshua se naam geskryf word. Jotsin, Waf, Gayin. Ons het net vier karakters. Ek wil jy moet mooi kyk, daar is nie een gaie daarin nie. Dis hoe sy naam geskryf is in die oudste geskrif wat ons beskikbaar het op die oom. Daar is net vier karakters. Jotsin, Wafgayin. Ek gebruik nou maar die Hebreeuwse, die Assyri skrif, omdat jy dit ken. Ek sê dit daarom, en dit is van en waar het ons kan werk. So wanneer ons met ander woorde daar die letters nou gaan transkribeer, gaan oorskryf, in een westerse taal, het ons Yeshua. Die van julle wat weet, as vader sy naam daar sou gewees het, dan sou daar een gei moes gewees het, want dan sou daar Jot gei Shua gewees. Nee, dit is sy karakter en autoriteit waarin hy gewees. Maar dit is net een deel daarvan, as ook een ander ding. Dit word uitgespreek as Yeshua, as een vinnige EU. Hoekom? Kijk, het so nou afgehang het van hoe hulle die klinkers bygesit het, ons doen dit nie, want die mens wil nie mense begelei nie, maar het word as Yeshua die partij,
is eindelijk een vinnige ei, dis juist waar in sy korrekte uitspraak, soos ons het, dis hoe sy naam uitspraak, sy naam is Yeshua, sy naam is nie Yeshua. En ek wil die mense moet begin concentreer op hierdie concept van dit wat waar en wat erg en wat reg is. Ons het bewijse hiervan. Ons het nie een afleiding wat gemaakt word uit de verkeerde tekst nie, en ek het drie stoetjes uit die Hebreeuws wat het vir jou gaan bewys. Ek het nie daar vir hulle gesê, gebruik hulle naam, hulle het nie een probleem daarmee. Okay. Die verkeerde interpretatie van Johannes 5 het veroorzaak dat mense ja of selfs Jahoua invoeg in die naam wat geen skrif so bestaan nie. Daar is geen Hebreeuwse geskrif, daar is geen Arameese geskrif wat ek nog ooit kon vind wat dit in het, en ek het die ganse nieuwe verbond in Aramees. Ek het die grootste gedeelte van die Tanakh in Aramees. En ek kry hom nie, nie in Hebreeus nie, nie in Aramees nie. Daar is geen enkele plek op skrif, nie eers in een buitenbybelse document nie, want ons gebruik baie daarvoor ook vir navorsing, om te kyk hoe die goed geskryf word. Dit bestaan nie, mense, is die invoeging in die woord. Nou jy kan allemaal wat Torah begin loop, is baie lief vir die versie, jy mag niks bijvoeg nie, jy mag niks weglaat nie, nie waar. Maar wat is dit nou? Kom ons wees bietjie eerlijk. Dr. Daniel Botkin, nou hy is die ou wat die meeste boeke geskryf het oor Vloeland Hebrew en al die goeders en allemaal onze kursusse wat die ouders doen, is een van die mense wat nogal kan Hebreeuws praat. Hy het gesê, for a name to be pronounced Yeshua, it would have to be spelled Yod Hei Shin Vav Chayin, and so no such name exists anywhere in the Hebrew Bible. En ek kan verder sê, anywhere, in any plek wat ek nog ooit kon vind, daar is nie een manuscript wat het in. Nou, hy behoort nogal die broers te kan praat die ou, so ek weet nie waar kom die ouds nie goed nie. Dr. Michael Brown, hy het een PhD in Semitische tale, skryf ook kursusse, in Hebrews, why then do some people refer to Jesus as Yeshua? There's absolutely no support for this pronunciation, none at all. And I say this as someone holding a PhD in Semitic languages. My educated guess is that some zealous but linguistically ignorant people thought that Yahweh's name must have been a more overt part of our Savior's name. Hence, Yeshua rather than Yeshua. But again, there's no support of any kind for this theory. 2:3 van die hoofhebreeukundiges sê, daar bestaan nie so woord. Of the Yeshua form, that there is no such name in Hebrew, and that people invented it to fit their theology. Misschien van julle wat, en gaan in Hebreeuws so goed, het al gehoor van Dr. Danny Benvigi, hy is die vorige hoof van die Arizona State Universiteit, sowel as baie Amerikaanse universiteit is in Hebreeuws programma. En hy het ook die Living Israel Hebrew kursus geskryf. Daar is net een deel, en dit is die naam Jesus, waarover ons nog moet praat. Hoor jy my? Ek glo sy naam is Yeshua. Maar kom ons praat oor die woord Jesus. Daar is leringe wat sê, dit kom van die naam Zeus af. En dit is oulik en dit klink baie oulik. En dit is baie emotioneel, want nou praat ons van een afgodse naam. En nou raak mense in opstand. Gelukkig is ons geskiedkundige en taalkundige bewijse precies daar wat ons sê, waar kom die woord Jesus vandaan? Dit is so eenvoudig. Sy rechte naam Yeshua is die enigste naam wat ek gebruik. Maar ek kan nie verstaan hoe kom wil mense ander mense afbreek. Dit is dieselfde met ander woorde ook. Maar kom ons kyk na 2 Timoteus 2:14. Herinner hulle aan hierdie dinge en beveel hulle voor ons meester dat hulle geen stryd oor woorde moet hê nie, wat geen voordeel inhoud tot die omverwerping van die wat dit hoor nie. Ons gestryery oor selfs die naam van ons verlosser veroorsaak dat mense nie kan inkom in die waarheid nie. Meeste van die tyd is ons stryd onder mekaar die rede hoekom mense nie wil glo. Iemand het dit nou dag weer vir my gesê. Dit is net soos die kerk. Dit is ons groot begeerte om deur Vaderse gawes en die gawes van die Gees van afgesonderdheid om lering te gee in waarheid
en in volheid, zodat mensen dit in ons land kan beginnen gloeien volk. Daarom baseer ons die goed op net dit wat bewijs kan, in sy woord. Nou, hier is een van die belachelijkste aantuigings wat ek in jare na gekyk het, hierdie goed oor Jesus, want die manier en redes wat mense sê is skrikwekkend. Nou weer volgens ons drie geleerdes, kom ons kyk wat sê hulle. The English form of Jesus is derived from the New Testament Greek, Jesus. Pronounced Jesus, okay? Hebrew Yeshua, to Greek Jesus to English Jesus. Nou ek het soveel bewyse en vergelykings daaroor in die tydperke waarin dit getransliterer is en oorgeskryf is, is net nie waar. Nou wil ek hê met gou kyk na twee foute. Daar's twee foute in een sin. A.B. Treiner in sy Holy Name Bible. Nou dis precies mense waar die woord Yeshua oorspronkelijk vandaan kom, so tussen hakies. Die Holy Name Movement is een beweging wat begin is op grond van Johannes hoofstuk 5. Om Jehovah se naam in die Seun se naam te sit, zodat die naam so gebruik word. Dit is waar hy te kom, ons ken die oorsprong en ander woorde daarvan. Hy skryf, the name of the Son, Yeshua, fout nummer 1, maar bestaan nie so dit nie, has been substituted by Jesus, Jesus and Iazus, wat beteken healing Zeus. Dit is volgens hom waar die woord vandaan kom. Nou daar is ongelukkig twee leens in daai een. Okay. Mense, daar is geen connectie tussen Zeus en die woord Jesus. Dit is wat ons noem homofoon. Dit klink jieself. Dit is dieselfde type argument om te bewys dat die woorde te gebruik vir Tiger Woods die naam is van 'n tierbesmette woud. Precies dieselfde argument. Belaglik. Klink jieselfde, beteken nie, dit beteken dieselfde. En nou, al die ander woorde wat ons van praat, kan ons vinnig oor praat, want het geld vir allemaal dieselfde. Ek het dat is een regtige groep mense wat nie die woord reizen en ander daarvan gebruik in Engels nie, omdat het die woord sin bevat. Ek kom my oor nie gloon, maar dat is regtig so. Jy kan nie dink. Nou ja. Ek gaan die volgende aanhaal, ek kon het self nie beter gesê het nie, en daarom haal ek maar hierdie ou aan. Here is another equally absurd statement according to the Encyclopedia Britannica. The name Jesus, Jesus, is a combination of two mythical deities, Io and Zeus. Zeus, a Greek god. Okay? En daar staan die ouens wat het gesê het, sy website. Nou, dit staan nie eers in die Encyclopedia Britannica nie. So waar kom die ouens aan sulke stellings? Kan jy hoor wat ek aan die begin vir jou gesê? Mense is besig om ons mense te verwar met 'n klomp emosionele leuns. Mense loop emosioneel ander 'n vinnige pratende ou aan sonder om te luister. Dit soos ek jou sê, daar bestaan nie so ding nie. Die laaste sinnetjie hierin is vir my baie oulik. Wat ou Ban het ook gesê, Jesus is as much related to Zeus as Moses is to mice. Dink is briljant gesê. En ek wil hê ons moet dit onthou. Van Elohim of El probleem. Daar's mense wat weier om te luister of 'n boek te lees as die woord God op hom staan. Want dit is nou Kwansuis, die naam van 'n afgod. Ek hoop dat ons vinnig hierdeur gaan en my gees my hart sal verstaan hier. Ons het vir baie jare in die Hindoe wêreld gebly. Ons onder die Tibetane gewerk het en die Bybel vertaal het, en dit is daar is 333 miljoen gode. Dis net die bekendes wat neergeskryf. Daar is 333 miljoen. As jy hulle name gaan uitspreek, sal jy geen enkele Afrikaanse woord in ons ganse taal kan gebruik. Want dit klink soos. Ek wil hê jy moet mooi hoor wat ek sê. Die feit dat daar iewers 'n God was met die naam Good, God, God, wat ook al, niks te doen met die Afrikaanse woord God, wat in elke een se gees en hart die verwysing het na dit wat aanbid word, die enigste lewende skepper God nie, maar dis nie sy naam nie. Dis 'n selfstandige naamwoord. Die woord God is dit wat aanbid word. As ons met my boek nie wil lees nie, omdat daar God van die verbond voorop staan.
sou ons wat weier om dit te vat. Ek gee nou nie. Maar dit mense mis uit die waarheid uit, deur sulke emosionele afleidings. Onthou wat ek aan die begin gesê het, raak ontslaaf van emosionele godsdienst. Dinge wat ek vasthou oor allerhande mooi boodskappe wat ek gehoor het, soek die waarheid. Dit is nie waar. Iemand maak iets sonde wat nie is nie. Dis ons byvoeg. Dis een gewone selfstandige naamwoord mense. Dink mooi, Elohim en El word vir beide die ware God en vir gode in die Bybel gebruik. Wel, daar is nog meer, my favorite, kom. Die God-God-Tal-connectie bestaan net eenvoudig nie, mense. Dit is klink dieselfde. Daar is geen taalkundige lijn wat loop soen toe nie. En ek ken die mense wat die Bybels geskryf het, wat hierdie goed in is, en wat baie stellings daarvoor in die opskrifte maak, het hulle geken, dis nie lichtelik geskryf nie, ons het baie gaan kyk na hierdie goeders, en ek verkoop nie my boeken nie, ek verkoop nie my Bybels nie, Godes teen die Koninkryk, die Bybels word nie verkoop nie, so waarvoor moet ek een ander woord gebruik as een ware, sê net vir my. Ek kan Elohim of El of God in die Bybel gebruik, vir vertaling, net soos wat ek wil, maar dis nie wat Vader vir my gesê het nie, want dis nie waar nie. Nou, my vader, Elohim is die naam van die pantheon van gode, in Kanaan, toe die Israëlite daar aangekom. Dit het ons opskrif. Die hoofgod, Baal, El. Sy naam is El. Nou wonder ek net, wat er God word hier die mense aangehaal, as hulle net Elohim of El wil gebruik. En Bybels, wat vertaal word om te sê, jy mag geen ander woord gebruik nie, sê net vir my, wat sy God aanbid hulle. Hoor jy my? En hoor asjeblief hoe ek het sê. Dit is gevaarlik om sulke stellings te maak. En terwyl daar mense, wat ek nie sy name gaan noem nie, maar ernstig was en regtig vir gestaan het, die oomblik toe dit kom by die verkope van die Bybel, toe word daar skielik goed verander. En dan word daar goed ingeskryf voor in die Bybel van, hoekom dit moet Elohim wees, so jy moet my Bybel koop. Jammer, dis hartseer. Net soos die Kanaaniete die woord uit die taal gebruik het, wat beteken dit wat aanbid word, net so gebruik ons God vir hom wat aanbid. Dis waar die Hebreërs die woord vandaan gekry. Ek het 'n probleem echter in my navorsing. Ek kan nie deur, ek kan nie lees soos wat aangaan. Het ek gevind dat mense so Hebreëse afgod begin maak uit sulke type goed. En ons moet versigtig wees daarvan. Besop dat jou nuwe studie en die nuwe ontdekkings wat jy maak nie net nog afgod word, vir jou belangriker word as die karakter en autoriteit en die grootheid van die Vader wat ons doen. Besop dat ons nie weer in die slaggat trap terwyl ons probeer wegloop van die slaggate. Ons het ook die gees van afsondering. Ek sal sê soos wat Shaul dit gesê het vir mense. En ons, om mense tevrede te stel, het ons ook aan die begin hierdie goed probeer doen, so dat allemaal tevrede kan doen. En Vader het ons vinnig in die bek geruk en gesê, maar wat maak jy? Praat jy vir mense of praat jy dit wat ek vir jou sê? Doen jy dit wat ek vir jou sê? So ek dink nie, dit is baie belangrik, dat ons doen wat Vader sê. Ons het nie heilige taal nie, met opzet so gebruik. Ons het die nieuwe verbond vertaal, meegewerk aan die Bybel, in die verskillende tale, en elkeen van hulle is dieselfde soort keuses wat jy moet maak. Met die Tibetaanse Bybel byvoorbeeld, kom ons glad nie die woord Heilige Gees of die woord heilig gebruik, soos wat het nou bekend is deur ons mense vandag nie. Want daar die woord in Tibetaans, wat heilig is, is een van die name en verwys na die Dalai Lama. Kan jy die dilemma sien? In vertaling sit ons met sulke probleme. So nou moet jy, nou kan jy nie die woord gebruik, want hy het 'n definitiewe verwysing na dit wat jy in die taal probeer gebruik. So ja, as sulke keuses wat 'n mens moet maak, Elohim en God is nie een van hulle. Okay. Het ons echter te doen met 'n verdraaide geskiedenis, en is 'n story te doen met motiewe, ek is jammer om het te sê, ek gaan nie vir sulke stories val nie. Mense moet maar gerus, noem het slechts, maar net om dit te kan verstaan, die meganisme in die Bybels met hulle Kanaanitiese gode lees, as dit is hoe hulle dit wil sien, want dit is waar die oorsprong van die woord vandaan kom.
hoop jy verstaan hoe ek dit sê. Kom ons, ek gaan nie eers dit lees vir die, wat in die skrifte staan en in die ander Bybels nie, dit gaan nie daarom nie. Ons val nie een skrif aan nie. En ons wil dit hê, jy moet dit duidelik weet ook. Ons val niemand se werk aan nie. Ons wil graag net vir die waarheid breng. Ok. Sê die stukke voorin, indien jy die Bybels gebruik en die skriftjes, gaan lees dit een paar keer deur daar wat hulle praat oor die God nie, jy sal dit sien. Dan, dit maak nie sin nie. Wat sê vind? Nog aanhaling die skrif, dis hier wat lees. Apart from God, the son of Jacob, there was another God, the astrologers of Babylon called Jupiter, Zeus by the name of God. Wat het dit met ons God in Afrikaans te doen? Vraag jy net, met tranen in my oog. Kom ons hou op, afleidings maak wat mense keer mekaar maak. Ons kan dit nie bekostig. Ons moet bou aan waarheid op die oomblik. Ons moet een lichaam en Vader begin bou. Dit is al hoe ons kan staan in hierdie wereld in die strijd wat Vader ons voorgeroep. Dit is ons nou onnodige verdeeld. Ek wil hierdie vir die wijs, om dit vir die mooie uit te spel. Ons het baie jaar in die ooste gewerk. Die Hindoese 333 miljoen gode, dis nou maar net die aanvaarde hoeveelheid so tussen hakies niemand. Weet, ek het hulle nou nie gaan tel persoonlik nie, maar dit is hoeveel hulle sê daar is. As ek die spelling verbuigings wat hierbo as bewyse aangehaal word, dat dit net so klink, so dis die naam wat deurkom, kan ek geen enkele woord in Afrikaans gebruik meer. Dit is 'n feit. Taal funksioneer nie so nie. Taal funksioneer met woorde as 'n verwysingsinstrument. Dit sê vir jou waarvan hy praat en wat hy sê. Taal werk met die verduideliking. As ek die woord God gebruik en ons het gaan navorsing doen met hierdie goed. Ons het onder mense beweeg en vir mense gepraat, wat beteken die woord God vir jou? Nou ons het 'n verskeidenheid Afrikaners gaan gebruik en goed is en allemaal het gesê, die lewende skepper God, op een of andere manier het hulle dit deurgegee. Mense se verwysing in Afrikaans na die woord God is die enigste lewende God wat daar is. Punt. Skryf hom met 'n klein lettertjie en hulle sê onmiddellik vir jou dis afkode. Wat is die argument? Ons het wel gevind egter as ons dieselfde vraag vir die Afrikaners vra, vra vir hom wat beteken die woord Elohim vir jou, dan sê hy dis God se naam. Kan julle nou hierdie verwarring sien? Kan julle hierdie ontsettende verwarring sien wat veroorsaak word? Kom ons beweeg weg van sulke goeders af. En ons doen dit wat waarheid is. Faith system, gods and goddesses, of a Canaanite gods and goddesses. The Phoenicians worshipped the triad of deities, each having different names and attributes depending upon the city in which they were worshipped. Although their basic nature remained the same, the primary god was El, protector of the universe, but often called Baal. Baal, also known as El. 1978 Israeli archaeologists excavating at an 8th century BC site in the Eastern Sinai Desert found several Hebrew inscriptions mentioning Baal and El in the form of Elohim, a name used to refer to God in the Hebrew Bible. Dit is nie 'n woord wat net gebruik word vir die enigste lewende skepper God nie. So kom ons hou op stryd daar. Woord El en sy meervoud, nie helemaal akkuraat nie, maar vir die doeleindes van nou, meervoud is die nasies die die eeuwe gebruik om goddelike aan te dui, die Israelite dieselfde woord gebruik.
titeloen van die Bijbel wat so tussen sal sê, want navorsing het ons gevind, die woord Elohim is nie noodwendig meervoud nie. Die woord Elohim is een baie interessante woord. Die woord Elohim word gebruik vir 'n konsep, enkelvoud. Dis nie 'n meervoud in alle opsigte altyd. Dis nie altyd Eloah, die enkelvoud, se meervoud Elohim. Dit is een konsepwoord wat gebruik word as wat aanbid word in 'n meervoudsvorm wat na 'n enkelvoud verwys. Die rede hoekom, as jy 'n bietjie gaan navorsing doen, daar sal jy sien, daar word enkelvoud werkwoord, daar word enkelvoud byvoeglike woord ensovoort gebruik saam met die woord Elohim. Interessante studie om te gaan doen, maar Elohim beteken nie altyd meervoud, maar net so stapie verder, vir julle wat bietjie meer daans kyk. Die woord Elohim is nie vir my aanvaarbaar as 'n naam nie. Hy het sy naam vir ons gegee. En dit is ook nie nodig om die Hebreeuwse woord te gebruik wanneer ek sê iets wat aanbid word nie. Ons het ons Afrikaanse woord daarvoor, namelijk God. So kom het ons die Hebreeuwse woord. Dit is my argument oor al hierdie goed in ons persoonlike verhouding met die Vader. Dit is waar oor dit gaan. Ons praat Afrikaans, die Bybel word in Afrikaans vertaal. As ek enigszins oortuig was dat ons iets anders woord moes gebruik, het ek het gedoen. Dit is wat ek glo wat die waarheid is wat Vader vir ons gee, totdat Vader ons anders oortuig. Ek hoef nie my Bybel te verkoop nie, want ons glo nie in die verkope van enigiets in die Koninkryk nie, is my konsep. Soek dus nie bewyse vir wat ek gedoen het, sodat mense dit kan aanvaar nie. Ek soek net die waarheid. Dit is vir ons persoonlik, maar in die navorsing is dit ook vir ons duidelik waar dit gaan. En het ek reeds met u gedeel. Psalm 82 vers 1 is een goeie voorbeeld hoe mense hulle self kan vaspraak oor die hele Elohim story. God staan in die godsvergadering, hy oordeel oor die gode. Hier is interessante vertalingsmoontlikhede. Het kan ook wees, hy staan in die vergadering van die magtiges, soos wat julle weet. Al hierdie woorde is El of Elohim. Hoe nou? El staan in die vergadering van die Elohim. Iets klink my lekker nie so. Maar dit is precies hoe dit staan. As ons dit eng gaan bekyk en net sê dit verwys na God, soos ons kan dit nie doen. Gaan oor gesindheid, gaan oor God. God is 'n generiese, selfstandige naamwoord, wat beteken dit wat aanbid word, kom ons gebruik hom so. Omdat daar 'n doringboom is, beteken ek nie, ek mag die woord boom gebruik nie. Net olyfboom. Nou bou ek mos afgesonderdheid op woorde en betekenisse wat nie daar is. Kom ons wees versigtig daar. Jesaja 42 vers 8. Jesaja is vir my belangrik hier in hierdie opsig. Ek is Jehova, dit is my naam. Ek sal nie my eer, lof en aanbidding aan 'n ander God gee nie, of aan 'n ander gee nie, of my lofprys aan gesneede beelde nie. Ek sal hom nie op 'n ander naam noem nie, dis wat ek oortuig is wat sy naam is. Sy naam is nie El of Elohim of enigiets anders. En dit is sy naam. Hy is die enigste lewende skepper God wat ons herken. Maar dit is nie sy naam nie. Sy naam is Jehovah. Jehovah nie. Selfde geld vir die woord Heer en Here, wat ek nou nie hoef uit te leen nie, want het is precies die selfde. Die woord Adon Adonai beteken meester. Daarom gebruik ons die woord meester. Die woord Heer en Here is nie vloekwoorde nie, kom ook nie van Baal af nie, want die woord Adon Adonai kom ook van Baal. Teken nie selfde ding. Die woord Heer en Here is argaïse Afrikaanse woorde wat net eenvoudig nie meer op dieselfde manier gebruik word as in die verlede nie. Daarom praat ons nie meer daarvan in ons vertaling persoonlik nie, maar praat ons van meester, want dit verstaan ons, dis wat het is. Moenie iemand veroordeel. Moenie ophou skielike liedjies sing omdat daar Heer en Here staan nie. Jy maak jouself armer. Ons is besig om te dwaal op verkeerde goed. Adonai is die woord. Nou, ek het hier een agterna geskryf, toe ek by e-mail van iemand gekry het, Adonis. Nou in Afrikaans is dit een gevaarlike woord, want ons het so op die hand gehad met die naam Adonis, daar in die tydskrif op die stadium. Maar Adonis word afgeleid van die kananitiese titel Adon. Dit is 'n semitiese woord. Ok, dit beteken meester of my meester. En daarom Adonai, dit is die Griekse vorm daarvan.
Ek weet dat mense nou 'n ding uitgestuur wat julle baie seker gekry het oor Adonis, en daarom weet moenie Adonai gebruik, want Adonis is die naam van 'n god. Asseblief mens, hou op homofoniese, selfde klinkende woorde gebruik vir argumente. Het word vertaal in sy betekenis, so vertaal hom in sy betekenis. Dit beteken meester, dis meester. Ons hoef nie 'n Hebreeuse woord te gebruik. Kom ons hou op om ander te oordeel, en ons let op ons eenheid, want dis hierdeur waar Vader iets gaan bou. Hy is besig om op hierdie oomblik weer in Suid-Afrika mense op te wek en op te bou, om lering te gee in waarheid, om leierskap te neem in waarheid, om autoriteit, oudstes te wees, volgens die Bybelse beginsel in waarheid. Kom ons hou op om dit wat ons nou verkeerd ervaar het uit dit waaruit ons kom, alles weg te gooi en te vergeet dat Vader die gawes aangestel het deur sy Gees, sodat ons behoorlik kan funksioneer.